Goeiemôre almal, Dinsdagoggend, vandag is dit die 4de Augustus, dis die jaar 2026, lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. En vanoggend wil ek vra, hoekom is dit so sware stryd vir party mense om te sê ek is 'n Christen? Die lewe, die worsteling daarmee is 'n sware stryd, maar dit mag nie so wees nie. Kom ons kyk wat sê Johannes vir ons hier in 1 Johannes 5. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is uit God gebore. En elkeen wat die Vader liefhet, het ook die een lief wat uit hom gebore is. Hierdan weet ons dat ons kinders van God liefhet, wanneer ons God liefhet en sy gebooie bewaar. Want dit is die liefde tot God, dat ons sy gebooie bewaar, en sy gebooie is nie swaar nie. Want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld, en die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik, dit is ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Dit is hy wat deur water en bloed gekom het, Jesus die Christus, nie deur die water alleen nie, maar deur die water en die bloed. Dit is die Gees wat getuig, want die Gees is die waarheid. Want daar is 3 wat getuig in die hemel, dis die Vader en die Woord en die Heilige Gees, en hierdie 3 is een. En daar is 3 wat getuig hier op hierdie aarde, dis die Gees en die water en die bloed, en hierdie 3 is eenstemmig. As ons die getuienis van mense aanneem, die getuienis van God is groter, omdat dit die getuienis is wat hy aangaande sy Seun getuig het. Wie in die Seun van God glo, die getuienis in homself, hy wat God nie glo nie, het hom 'n leienaar gemaak, omdat hy die getuienis nie geglo het, wat God aangaande sy Seun getuig het nie. En dis die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. Hy wat die Seun het die lewe, en wie die Seun van God nie het nie die lewe nie. As die skriftes dan leer, dat dit nie swaar is om God se gebooie te bewaar nie, en dat sy juk 'n lig is, en dat Jesus Christus se las lig is, dan kry ons nie swaar om 'n Christen te wees nie. Dan spreek dit van self, dat daar iewers 'n fout moet wees, maar die fout lê beslis nie by die woord van God nie. Ons moet die fout by onsself soek. Die rede vir hierdie swaarkry kan daarin gesoek word, dat gelowiges dikwels self die laste self wil dra, waar Jesus Christus dit reeds op Golgotha gedra het, en Petrus skryf van Christus, wat self ons sondes in sy liggaam in die kruishout gedra het, en voeg onmiddellik daarby, sondes, sodat ons die sonde kan afsterwe en vir die geregtigheid kan lewe. Christus het die sondes vir ons gedra, sodat ons nie nodig het om dit te dra nie. So is daar dan byvoorbeeld Christene wat hulle self nog nooit vergewe het, vir die dinge waarin hulle verbrou het, terwyl Christus hulle lankal reeds vergewe het, en hy dink ook nie eers meer daaraan. So hoekom bekommer ons oor die dinge wat ons gedoen het? Ons moet ons bekommernisse op hom werk, want hy sal sorg. Dan weer is daar Christene wat nie weet hoe om oor hulle sondes te heers nie. Hulle kry so swaar onder die kettinge van sonde, omdat hulle nie besef dat Christus reeds hulle vrygemaak het. Jesus sê, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. As die Seun hulle dis dan vrygemaak, sal julle waarlik vry wees. Baie lewe egter onder die mag van die gewoonte, sodat hulle in die gevangenis nog steeds is, aan Satan verbind, en besef nie dat hulle reeds losgemaak is deur Jesus Christus nie. En hier geld die woord van Jesus, staan op, neem jou bed op en loop. Ander weer probeer op allerlei maniere die sondes te probeer onderdruk. Hulle begryp hoegenaamd nie, wat die woord van God sê, dat so moet julle dan ook reken, dat julle wel vir die sonde nou dood is, maar lewend is in Christus. Halleluja. So om vir die sonde dood te wees, beteken tog om nie die sonde te onderdruk of daarmee te stry nie. Dis die fout wat die Galileërs ook gemaak het, en daarom skryf Paulus vir hulle, julle dan so onverstandig, dat julle in die gees begin het, en nou eindig julle in die vlees. Christene sal eens en vir altyd moet leer, dat dit Christus is, wat al hierdie dinge deur hulle wil doen. Want hy roep, en hy wat roep is getrou, en hy sal ook doen, wat hy gesê het om te doen. Halleluja, kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, vanoggend kom ons voor die troon en sê, Here, soms twyfel ek, en ek kry swaar om 'n Christen te wees, en ek dink, dit is so moeilik om 'n Christen te wees, daar is soveel druk op 'n mens. Here, vanoggend kom spreek die woord en sê, dit is nie moeilik nie, want u las is lig, Here, u juk is sag. Dankie, Here,
dat ons na u woord toe kan kom, bemoediging kan kry en weet, met u is ons oorwinnaar. Sonder u is ons niks nie. Dankie Here dat u vir ons u woord gegee het om ons te lei, te behoed en te bewaar, en dat ons weet, ons het nie nodig om te, ek wil sê, swaar te kry onder die juk nie. Ons kan alles vir u gee, want u sê dat u sal alles vir ons beter maak. Dankie Here, u maak ons 'n nuwe skepping. My gebed is dat elkeen na u toe sal kom, die troon van genade vanoggend en sê, Here, ek het u nodig. Here, vergewe my vir my verlede se foute wat ek gemaak het. Here, kom maak my 'n nuwe skepping in u. Dankie Here dat u woord so kragtig is om ons te vernuwe. Ons loof u, ons prys u, ons eer die groot en heilige naam. Amen en amen.